Jezus. Waar kom hy vandaan? Dit was al kaal beplan dat Jezus die perfekte lam die prijs moest betaal vir almal wat in hom glo, nog voor die aarde geskape was. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En aan die begin was Jezus die Woord. Hy was by God, en Jezus die Woord was God. Alles, elke ding wat bestaan, het deur Jezus ontstaan. God die Vader het alles geskape deur Jezus Christus. En Jezus was die lewe. Hy is die hoop vir almal wat in hom glo. Want elkeen wat in hom glo sal die ewige lewe kry. Jezus was die lig van die mense. Die lig wat skyn in die donkerte. In die donkerte kon die lig nie wen nie. Jezus die Woord het mens geword en kom bly op die aarde. Maar eers het God 'n man gestuur met die naam van Johannes, wat eers die mense moes vertel van Jezus wat op pad was.